Baie welkom by ons week van gebed. En ons is baie bly dat julle saam met ons online kan wees. Ons tema vir hierdie week gaan oor die verlore seun. Dis versoenbaarheid met God. Ons hoop dat julle geniet elke oomblik saam met ons. Kom ons buig die hoofde. Onse Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons sonde, net soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Ons as Baanbrekers het 'n kode waar volgens ons leef. Kom ons luister na die gelofte en die wet en daarna luister ons na die Baanbreker lied. Deur die genade van God sal ek rein, goedhartig en getrou wees. Ek sal die Baanbreker wet onderhou. Ek sal 'n dienaar van God en 'n vriend van die mens wees. Die Baanbreker wet is vir my om die môre wag te hou, my eerlike plig te doen, vir my liggaam te sorg, almal in die oë te kyk, hoflik en gehoorsaam te wees, saggies in die kerk te loop, opgewek te wees en God se boodskappe oor te dra. Ons gaan nou na 'n gedig luister wat uit die pen van Adrie Breed geskryf is. Goeiedag maat, my naam is Adrie Breed. Ek is van die Noordelike Konferensie van Suid-Afrika. Ek vorm deel van die week van gebed. Ek het 'n gedig geskryf aan Jesus Christus, die enigste Messia, 2020 April, die 28ste dag. Joshua het sy kruis gedra, met baie ander loop toe agterna. Daar hang hy in die middel, met al twee sonders aan weerskante. Die opskrif bo hom sê, Joshua, die Nasareener, die koning van die Jode. Dors het hy gekry, daar waar hy moes ly. Al gee hy spons met hy syn, daar waar hy my bevry. Dit is volbring, sê Joshua en buig sy hoof, terwyl die tempel sy gordyn oopkloof. Joshua het die gees gegee, hy was toe nie meer. Aan die kruis kon Joshua nie bly, graf toe moet hy gaan daar naby. Die skrif was toe verval, sy bene is nie gebreek, sy was met spies gesteek. Voor die Sabbat is Joshua afgehaal, in die graf neergelê op skoondoeke, waarna hy 3 dae en 3 nagte moes Joshua slaap, sodat Joshua weer ontwaak, om die ewige belofte wat bly, dat ons die ewige lewe sou kry. Kom ons maak ons oop toe. Dankie liewe Heer vir 'n mooi dag wat U altyd vir ons gee. Dankie vir die boodskap wat U vir ons gee. En dat dit in ons harte en in ons gedagtes wees. Dankie dat ons altyd weet dat U met ons is, want U is God met ons. Dankie dat U die saadjies in ons harte laat groei. En dat ons dit nie vir onsself hou nie, maar dit sal uitdraai buitekant toe vir die mense om U aan te neem, want U wederkoms is op hande.
Amen. Wees gegroet in die naam van Jesus Christus. My naam is Theola van Wyk van Noordelike Konferensie van die Sewendag Adventistes Kerk in Suid-Afrika. My tema van Wie is God? Lukas 15 vers 11 tot 32. Hy het ook gesê, 'n man het twee seuns gehad en die jongste van hulle het vir sy vader gesê, Vader, gee my my deel van die eiendom wat my toekom. En hy het die goed tussen hulle verdeel. En nie baie lang daarna nie het die jongste seun alles bymekaar gemaak en weggewees na Fairland land. En daar het hy sy eiendom bewykwis deur losbandige. En toe hy alles deurgebring het, kom daar 'n swaar hongersnood in die land en hy het baie gebrek gelê. Toe het hy hom by een van die burgers van daardie land gaan voeg. En die het hom in sy vel gestuur om vakke op te pas. En hy het verlang om sy maag te vul met die pele wat die valke eet. En niemand het dit aan hom gegee nie. Maar hy het tot homself gekom en gesê, hoe baie hier langer van my vader het baie brood en ek vergaan van honger. En hy het verlang om sy maag te vul met die pele wat die valke eet. En niemand het dit aan hom gegee nie. Maar hy het tot homself gekom en gesê, hoe baie hier langer van my vader het baie brood en ek vergaan honger. Ek sal opstaan en na my vader gaan en ek sal vir hom sê, Vader, ek is gesondig voor die hemel en voor u. En ek is nie meer waard om u seun genoem te word nie. Maak my soos een van u jeulinge. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en enige jammer om hom gevoel en hom oomlangs en hartlik gesoen. En die seun sê vir hom, Vader, ek het gesondig voor die hemel en voor u. En ek is nie meer waard om u seun genoem te word nie. Maar die vader sê vir hom, dienskneg, bring die beste kleed en trek hom dit aan en gee 'n ring vir sy vinger en skoene vir sy voete. En bring die vetgemaakte kalf en slag dit en laat ons eet en vrolik wees. Want hierdie seun van my was dood en weer lewendig word. En hy was verlore en is gevind en hulle het begin vrolik word. En sy oudste seun was in die veld en terwyl hy al nader by die huis kom, hoor hy musiek en buitsange. En hy roep een van die dinksknegte na hom toe en vra wat dit beteken. Die sê toe vir hom, die broer het gekom en die vader het 'n vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gesond terug gekry het. En hy het kwaad geword en wil nie binne gaan nie. So, sy vader gaan toe uit en smeek hom. En sy oudste seun in die veld en terwyl hy al nader na die huis kom, hoor hy musiek en buitsange. En hy roep een van die dinksknegte na hom toe en vra wat dit beteken. Die sê toe vir hom, u broer het gekom en u vader het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gesond teruggekry het. En hy het kwaad geword en wou nie binne gaan nie. Sy vader gaan toe uit en smeek hom. Maar hy antwoord sy vader en sê vir hom, kyk, ek dien u so baie jare en ek het nooit u gebod om twee nie. En vir my het jy nooit 'n bokkie gegee nie, sodat ek saam met my vriende vrolik kon wees nie. Maar toe hierdie seun van u kom wat u goed met howe deurbring het, het u vir hom 'n vetgemaakte kalf geslag. Toe sê hy vir hom, kind, jy is altyd by my, en al wat myne is, is joune. Ons moet tog vrolik en bly wees, want hierdie broer van jou was dood, en het verlewendig geword.
en hy was verloof en is gevind. Daar is baie feite oor wie God is. Om te weet hoe wie God is, is baie belangrik. God kan beskryf word as die skepper, die opperwys, soos ons lees in Genesis 1:1. In die begin het God die hemel en die aarde gemaak. As ons kyk in Lukas 15 vers 11 tot 32 is die titel van die gelykenis die verlore seun. Die seun wou uitspartige lewe en vry wees om sy eie dinge te doen. Wat het die seun vra sy vader vir sy erfdeel terwyl sy vader nog lewe? Dit is om te sê, vader, ek wens hy was dood, sodat ek kan doen wat ek wil. Wat die seun gevra het, is 'n taboe in enige kultuur. Die beeld van die vader is in die gelykenis gee ons 'n idee hoe God is. God is regverdig, omdat hy 'n dag bepaal het wanneer hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel. Handelinge 17 vers 31. God is liefde. Soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek word, voor hom in liefde te wees. Deurdat hy ons voor beskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem. Efesiërs 2 vers 4 tot 5. God is ewig en ek sal vir die Vader bid. En hy sal julle in ander troost gee om by julle te bly tot in ewigheid. Johannes 14 vers 16. God is heilig. God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. 1 Johannes 1 vers 5. God het empatie, Vader van omvorming en die God van alle vertroosting. 2 Korintiërs 1 vers 3. God is barmhartig. Ek sal barmhartig wees oor wie ek barmhartig wil wees en my ontferm oor wie ek my wil ontferm. God is genadig, want as gevolg van die misdade van die een, die dood gehuis het deur die een, veel meer sal hulle die oorvloed van die genade van die geregtigheid ontvang. In die lewe gehuis deur die een Jesus Christus. Romans 5:17. God oordeel sonde. Die kwaaddoene sal by u nie vertoef nie. Psalm 5 vers 5. God vergewe, maar by u is vergewing dat u gevrees mag word. Psalm 130 vers 4. Die storie van die seun wat sy vader se verdiende geld spandeer, bring lig vir ons om te verstaan wie God is. Ons moet kyk na Jesus wat ons aanvaar. Al het ons optree soos valke. Steeds offer hy ons vergifnis en redding en sê dat my seun was verlore en is nou gevind. Kom ons aanvaar God se offer om ons te red. Mag die Here u sien om te wil weet wie God is. Amen. Goeiedag, ek groet u in die naam van Jesus. My naam is Lukas Sinden en ek is 'n Rooikat Baanbreker van die Noordelike Konferensie. Die titel van vandag is, Wie is God? Daar is baie feite oor wie God is. Om te weet wie God is, is baie belangrik. God kan beskryf word as die skepper, die opperwese, soos ons lees in Genesis 1:1. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. As ons kyk na die geleese gedeelte in Lukas, sê die titel van die gelykenis vir ons, die verlore seun. Hierdie seun wou uitspattig lewe en wou vry wees om te doen wat hy wil. Wat het die seun vra vir sy pa vir sy erfdeel terwyl hy nog lewe? Dit is so goed dat hy sê ek wens my pa is dood sodat ek kan doen wat ek wil. Dit wat die seun gedoen het, is 'n taboe in enige kultuur. God het empatie, 2 Korintiërs 1:3.
die Vader van ontferminge en die God van alle vertroosting. God is barmhartig, Romeine 9 vers 15. Want aan Moses sê hy, ek sal barmhartig wees oor wie ek barmhartig wil wees en my ontferm oor wie ek my wil ontferm. God is liefde. Ons lees in Efesiërs 1 vers 4 en 5. Soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek vir hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus na die welbehaag van sy wil. God is eerlik in Johannes 14 vers 16. En ek sal die Vader bid en hy sal julle ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. God is genadig, Romeine 5 vers 17. Want as ons ten gevolge van die misdade van die een die dood geheers het, deur die een veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade en van die gawe van die geregtigheid ontvang, in die lewe heers deur die een, Jesus Christus. God oordeel sonde, Psalm 5 vers 5, die kwaaddoener sal nie by u vertoef nie. God vergewe, kom ons lees in Psalm 130 vers 4. Maar by u is vergewing, dat u gevrees mag word. Die storie oor die verlore seun, wat al sy pa se verdiende geld spandeer het, gee vir ons lig om te weet wie God is. God vergewe ons, al tree ons op soos varke, steeds offer hy vergifnis vir ons en sê, my seun was verlore en is nou gevind. Kom ons aanvaar vandag God se offer om ons te red. Mag die Here julle seën om te wil weet wie God is. Wonderlike les. Mag elkeen 'n geseënde aand verder hê. Kom ons sluit af met 'n gebed. Kan laat ons sluit vir die gebed. Aba Vader, Yeshua Messia, ons kom nou uit toe vandag om te sê vir weer eens baie dankie. Vir 'n pragtige sonskyndag. Dankie vir die boodskap wat uitgegaan het aan die baanbrekers en al die mense daar buite wat na u soek. Yeshua, stuur ons, vat ons voete as baanbrekers. Ons hele lyf, stuur ons waar u ons wil hê om 'n verskil in ander mense se lewens te kan maak. Dankie dat u ons gebruik om ons ligte te laat skyn as 'n baanbreker groep. Ek bid vir die hele kontinent wat baanbreker groepe het, dat ons bymekaar kom en 'n radikale verskil vir u sal maak. En ons dankie in Yeshua se naam. Amen.